Vanaand kuier ons weer saam met die lede van Diners Club hier in Verdicchio in Montecasino. En wynmaker Johan Jordaan gaan aan ons verduidelik watter wyne hy gekies het vir hierdie spyskaart. Johan, dit voel asof ons in 'n groot ou kelder staan. Ja, ek voel behoorlik tuis vanaand in 'n kelderatmosfeer. Hierdie Diners Club funksies is altyd so lekker intiem. Dit is persoonlik, ons praat oor die wyn, ons praat soms oor 'n paar ander dinge, maar dit is lekker bymekaar en persoonlik. En om vanaand in 'n kelderatmosfeer te eindig is eintlik ideaal. So ek kan eintlik nie wag om te sien wat gaan vanaand gebeur nie. Nou maar toe, kom wys my wat se wyne hier saam met die kos gaan sit. Kom ons stap. Rolanda het gaan gesels met die restaurantbestuurder Justin Lee oor die aand se spyskaart. Justin, is dit reg as ek sê dat julle vanaand een van die restaurant se spyskaarte gaan gebruik? Ja, dit is. Ons het 'n bietjie aangepas. Again, just to keep in the characteristic of the specific wine. And also, obviously, just to enhance the whole experience for the diners. Goeienaand almal. Welkom hier by ons by hierdie Diners Club funksie. Waar ons bietjie gaan kos paar met bietjie wyn. Wyn is gemaak om te geniet saam met kos en hulle is goeie pasmaats. So ons eerste wyn wat ons aan sal voorsit is 'n Sauvignon Blanc basis blend. Ons creative blok nommer 2. Saam met gerookte salm. Kyk uit vir daai fynere geure in die wyn. Daar sal bietjie aspersie deurkom, 'n bietjie baba ertjies. Maar ja, elkeen ervaar die wyn op sy eie manier, so ons sal sien wat die wyn wys. Die middelste gereg is 'n Chenin Blanc, houtverouderd, baie voller wyn, bietjie soeter miskien. En ons gaan die wyn paar met iets wat die vrug van die Chenin Blanc aksentueer, wat dit baie interessant maak. Kom ons geniet die aand, dit gaan al so plesier. Thanks. Gugu Sikali, bemarkingshoof van Diners Club, het ook die funksie bygewoon. So the wine connoisseurs dinners were done really to enhance the assets that we have at Diners Club. So we've got the Wine List Awards, which recognizing the best restaurants in the country. And then we also have the Winemaker Awards, which recognize the best winemakers in the country. So we take the two and pair them together and give people a unique experience to be able to dine with the best winemaker in the country in the best restaurants. And that is the idea. And I think as Diners Club, we do it because, you know, we're not a payment mechanism. We're a club where like-minded people come together to share their interests and their love for the finer things in life. Hierdie is nou werklik waar 'n heerlike aand met die lekkerste kos en perfekte wyn wat daarmee pas. Wat meer wil 'n mens hê?